Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle moet my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea en Samaria, en tot aan die einde van die aarde. Julle kan solank vir my blaai na Handelinge 1, en soos wat julle kan sien op die bord, gaan ons 3 gedeeltes lees vanmôre. Handelinge 1, 'n gedeelte uit Handelinge 2 uit en Handelinge 4 uit. Ek wou amper die hele Handelinge 1 tot 4 lees, maar dit sou heeltemal te veel gewees het vir ons. So ek gaan net gedeeltes uithaal uit Handelinge 1 vers uit 1 uit, 'n paar verse uit 2 uit, en 'n paar verse uit hoofstuk 4 uit. En ons gaan terugverwys na die ander gedeeltes in hierdie hoofstukke toe ook. En weer eens wil ek net herinner waaroor hierdie reeks gaan. Dit gaan oor die vuur in ons harte wat gevoer moet word. En die vuur is daardie vuur van ons toewyding en passie vir die evangelie van Jesus Christus. Ek dink as ons elke keer terugkom na dit toe, dit is waaroor dit gaan. Dat ons wil aan die brand wees met ons toewyding en ons passie vir die evangelie van Jesus. En ons kom nou by die laaste van hierdie, die derde ene, wat gaan oor versprei die vuur. Ons kom aan die einde van die reeks, ons het gekyk na heilig die vuur, ons het gekyk na verwag die vuur, en vandag kyk ons na versprei die vuur. Want die een ding wat ons vanmôre moet besef, en ons sal sien wanneer ons deur hierdie gedeeltes lees, is dat die vuur kan nie net hier binne bly nie. Ek wil nie net hier vir ons spreek en sê, okay ouens, wees bietjie aan die brand nie, wees bietjie meer opgewonde oor wat ons hier doen nie. Wees bietjie meer opgewek wanneer ons sing nie. Wees bietjie meer opgewek wanneer ons die tafel gebruik of wanneer ons luister na die preek nie. Lag bietjie meer as die pastoor 'n grappie maak van vooraf. Dit is nie waar dit gaan nie. Ek wil hê ons moet aan die brand wees, sodat ons kan uitgaan en die vuur versprei na daar buite toe, want dit is wie die lig moet sien. Ons moet die evangelie versprei. En so die eerste, die heilig en die verwag, gaan oor ons toewyding. En hierdie laaste een, versprei die vuur, gaan oor ons passie vir die evangelie van Jesus. En dit bring ons dan nou by hierdie gedeeltes uit Handelinge 1, en ek lees vers 8 eerstens. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle moet my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea en Samaria, en tot aan die einde van die aarde. Dan Handelinge 2 van vers 1 tot 11. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek bymekaar. Onverwags het daar uit die hemel 'n geluid, soos die van 'n kragtige stormwind opgeklink, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Tonge asof van vuur het aan hulle verskyn, verdeel en op elkeen van hulle neergedaal, en almal is vervul met die Heilige Gees en het in ander tale begin praat, soos die Gees aan hulle gegee het om hardop uit te spreek. Destyds het daar vroom Jode uit elke nasie onder die hemel in Jerusalem gewoon. Toe daardie geluid opklink, het die menigte saamgedrom en was hulle verward, omdat elkeen gehoor het hoe daar in hulle eie taal gepraat word. Verstom en verbaas het hulle gevra, kyk, is almal wat daar praat dan die Galileërs nie? Hoe hoor elkeen van ons hulle dan praat in die taal waarmee ons groot geword het? Ons, Parthe en Meders en Elamite, inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en Asië, Frigië en Pamfilië, Egipte en streke van Libië en die omgewing van Sirene, en Romeine wat hier vertoef, Jode en Proseliete, mense van Krete en Arabiere. Ons hoor hulle in ons eie taal praat oor die groot dade van God. En dan spring ons so 'n bietjie hoofstuk oor na Handelinge 4 vers 24. Van vers 23, verskoon my. Na hulle vrylating het Petrus en Johannes na hulle eie mense gegaan en hulle vertel wat die leierpriesters en die familiehoofde alles vir hulle gesê het. Toe hulle dit hoor het hulle God eensgesind aangeroep en gesê, Here, U is die een wat die hemel en die aarde en die see en alles daarin gemaak het. Wat by monde van ons vader Dawid, U diensknegt, deur die Heilige Gees gesê het, waarom gaan die heidene nasies te kere en bedink die volke nietige dinge? Die konings van die aarde neem stelling in en die leiers span saam teen die Here en teen sy gesalfde, want inderdaad, in hierdie stad het hulle, Herodes en Pontius Pilatus, saam met die heidene nasies en die volk van Israel, saamgespan teen U heilige diensknegt Jesus, wat U gesalf het om alles te doen wat U deur U hand en U plan vooruit beskik het, dat dit gebeur.
En nou Here, slaan ag op hulle dreigemente en gee dat u diensknegte u boodskap met alle vrymoedigheid verkondig, deur u hand uit te strek tot genesing en deur dat tekens en wonders deur die naam van u heilige diensknegt Jesus plaasvind. En terwyl hulle gebid het, is die plek waar hulle bymekaar was geskit en almal is vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid verkondig. O Vader, dat ons vanmôre hier na u woord toekeer deur die krag van die Heilige Gees. Here, om net weer eens herinner te word, Heer God, aan die opdrag wat ons ontvang het. Die taak wat vir ons voorlê. Here, maar ook aan daardie belofte dat ons dit nie by onsself en in ons eie krag doen nie, maar deur die Gees van God wat in ons harte uitgestort is vanmôre. Here, dat ons sal doen dit wat u vir ons sê vanmôre, Here. Here, berei ons harte en ons geestesoë oop vanmôre om dit te sien. Help ons in ons swakheid, o Heilige Gees, om dit te begryp vanmôre, Here. Here, laat nie een van ons hier uitstap vanmôre, Here, sonder 'n sekerheid oor wat ons veronderstel is om te doen nie. O Here Jesus, dat u verheerlik sal word in hierdie woord vanmôre. Amen en amen. Soos ons sien in hierdie gedeeltes, en Handeling 1 vers 8 is daar die baie bekende gedeelte, ons almal ken dit as Christene, ons behoort dit te ken. Gaan wag in Jerusalem, totdat julle krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, in Judea, Samaria, en tot aan die uithoeke van die aarde. Ons almal ken dit. Ons almal kan gereeld sê, Matteus 28, gaan na die nasies toe en maak disippels van alle nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, leer hulle. Ek en jy almal weet, as Christene, dat ons het 'n taak. En die eerste ding wat ons baie keer doen is, wel, vir wie kan ek hierdie werk gee, sodat ek dit nie hoef te doen nie? Kan ek bietjie geld gee, donasie vir die kerk, dat die pastoor dit doen? Kan ek iemand anders te aanstel? Kan ons 'n evangelisasie komitee aanstel in die gemeente en sê, julle is die ouens wat die evangelie gaan doen. Julle is die ouens wat die sendingwerk gaan doen. Dit is hoe ons is. Here, maar ek is nie evangelis nie. Ek is nie iemand wat praat oor Jesus nie. Maar jy sal praat oor jou sport en jy sal praat oor jou politiek. Maar ek praat nie oor Jesus nie. Dit is 'n persoonlike saak. Ek wil nie ander mense ongemaklik laat voel oor dit wat ek glo nie. Hoe maklik word ons stilgemaak en vergeet ons dat ons elkeen het hierdie mandaat ontvang, hierdie opdrag, om in die wêreld in te gaan en disippels te maak, om getuies te wees van Christus. Dit is duidelik daar. En ek dink baie keer kyk ons na hierdie gedeelte in Handeling 1 vers 8 en ons steek vas by die gedeelte van gaan wag totdat julle krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En ek dink ons het almal half die idee, of miskien is ek verkeerd, miskien dink jy nou nie so nie, maar dis hoe dit partykeer in my gedagtes voorkom. Ons dink dat ek moet gaan sit in die kerk en ek gaan een of ander krag voel en nou kan ek gaan preek. En totdat ek daai krag voel, gaan ek nog nie gaan getuig nie. Ek dink dat daar een of ander iets moet gebeur met ons in hierdie gemeente, daar moet een of ander deurbraak wees, en as ons dit net reg kry, as ons op daardie oomblik kan kom, waar julle almal hier begin om die Here te loof in tale en allerlei dinge, en ons sien wonderwerke, dan is ons reg om te gaan en te verkondig en te vertel van Christus. Maar daar is 'n probleem met dit. Want ons begin by die verkeerde begeerte. Ons begeer die verkeerde ding. En ek praat weer eens met myself, baie ernstig. En met die kerk. Want hier is die uiteinde van die saak, broer en suster. Die opdrag is, gaan wees my getuies, orals. Gaan wees my getuies. Daar's die begeerte. Ek wil 'n getuie van Jesus wees. Dis die begeerte wat ons moet hê.
Here, ek wil gaan vertel van u grootheid. Ek wil getuig van u evangelie. Ek wil passievol wees om mense te vertel van die groot werke wat God verrig het in Christus Jesus. Dis die begeerte wat ek het, en om daai begeerte te volmaak, gaan ek begin bid. En ek gaan vra, Here, gee my die vrymoedigheid, soos wat ons sien in Handelinge 4. Gee ons die vrymoedigheid om die evangelie te verkondig. En wanneer ons bid met daardie begeerte, dan sê die Here, reg so, hier is die krag wat ek jou beloof het. Gaan doen dit nou. Maar as ons nie met daardie begeerte begin, en ons sê net, Here, stort die Gees uit. Ek wil in tale praat, ek wil die gawe van genesing ontvang. Here, stort die Gees uit, ek wil voel asof daar een of ander krag in my is. Waai deur my. Dan soek ons die verkeerde ding. Waarvoor soek jy krag as jy begeerte nie is om te gaan praat nie? Hoekom soek ons die uitstorting van die Heilige Gees en die krag wat hy vir ons gee daardeur, as ons begeerte nie is om te gaan verkondig en getuies te wees nie? Want dit is uiteindelik die probleem. Hy gaan nie vir ons krag gee as ons niks wil doen daarmee nie. Dink daaraan. Jy kan 'n battery opkoppel aan iets. Maar as jy nooit daai lig gaan aansit nie, is daai battery useless. Reg? Dan kan jy daai battery maar wegvat. Dis soos die battery in daai remote wat al lankal nie meer TV het waarvoor die remote is nie. Jy haal hom uit want dit is nutteloos om die battery in 'n remote te hou wat jy nie gaan gebruik nie. Reg? Jy haal die batterye uit en jy sit dit in iets wat gebruik gaan word. Hoekom gaan die Here vir ons krag gee as ons begeerte nie is om dit te gebruik nie? Ons moet ernstig na onsself kyk wanneer ons hierdie vraag vra. Ons is aangestel om te getuig. En ons het hierdie krag wat die Heilige Gees vir ons gee. Ons sien in Handelinge 2 vers 4, toe hulle daar by mekaar is en hulle bid, en almal is vervul met die Heilige Gees, en het in ander tale begin praat, soos die Gees aan hulle gegee het om hardop uit te spreek. Het julle dit al so gelees? Hulle is almal met die Heilige Gees vervul. Hoekom? God het beloof dat julle wil gaan getuig in die hele wêreld in. En hy stort die Gees op hulle uit. En ons moet die onderskeid tref hier, want party mense sien dit verkeerd. Die Heilige Gees is nie die krag nie, die Heilige Gees is die een wat die krag gee. Dit is nie dieselfde nie. Jy word nie vervul met krag nie, jy word vervul met die Heilige Gees. En is die Heilige Gees wat dan vir hulle die vermoë gee om in ander tale te praat. Om wat te doen? En hy het dit aan hulle gegee om hardop uit te spreek. Hardop uit te spreek. Nie net bemagtig hy hulle om daar te fluister in my taal en met niemand, nee. Hy gee vir hulle beide die vermoë om te praat in die verskillende tale wat daar voorkom, en die vermoë om dit hardop te doen. Die Heilige Gees wil nie hê ons moet stil wees nie. Hy wil nie hê ons moet fluister oor ons geloof nie. Hulle begin so hard te getuig dat al die mense daar's Jode daar van oral oor die wêreld af, wat begin saamdrom rondom daardie plek waar hierdie klomp mense bymekaar gekom het, en hulle het net gebid en gesê, Here, stuur ons in die wêreld in. En die Heilige Gees vul hulle met krag. En hulle begin te getuig, want wat is dit wat hierdie mense hoor? Ons sien dit in vers 11. Hoe is dit dat ons in ons eie taal hoor, hoe hierdie mense praat oor die groot wonders wat God gedoen het? Hulle is nie net besig om random goeters te skree in die lugge nie. Nee. Elke ou daar is besig om te getuig van God se groot werke. En ek neem aan, dis gesentreer op die persoon van Jesus Christus. Want dit is die groot werk wat nou net plaasgevind het. Hulle word bemagtig om te getuig. Petrus staan op, want die mense begin te dink dat hierdie ouens is dronk en weet nie wat aangaan nie. En so Petrus besluit, ek moet vir hierdie mense 'n rede gee.
En Petrus vol van die Heilige Gees staan op en hy praat met die mense en hy sê, wat julle hier sien en hoor, was al geprofeteer honderde jare terug deur die profeet Joël. En ek som die profesie net vinnig op, julle kan dit gaan lees in vers 12 aan tot en met, ek dink vers 14, daar rond. Ek kan my oor raak blind as ek daar kyk, ek kan nie daar sien nie. Maar as ek 'n profesie kan opsom, in die laaste dae sal ek my gees uitstort op alle vlees. En hulle almal sal profeteer. En hier is die einde van daai profesie. En elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. En ek wil hê ons moet sien wat aangaan. Die Heilige Gees word uitgestort op hulle wat al klaar verlos is. Wat begin profeteer? Hoekom? Sodat hulle vir die wat nog moet hoor, kan vertel van die groot werke, soos dat hulle die Here kan aanroep en verlos word. As jy my nie glo nie, gaan na Romeine 10 toe. Romeine 10 vers 13. Paulus begin by die einde van die profesie en hy gaan terug. Hy sê, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal verlos word. Reg? Hoe kan hulle hom dan aanroep as hulle nie tot geloof in hom gekom het nie? En hoe kan hulle in iemand glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder iemand wat dit verkondig? En hoe kan hulle dit verkondig as hulle nie gestuur word nie? Soos daar geskryf staan, hoe lieflik is die voetstappe van diegene wat die goeie boodskap verkondig. Hoe dink jy die mense daar buite kan gaan hoor van Jesus? As ons genoeg advertentieborde opsit? As ons genoeg bumperstickers op ons karre sit? Nee. Wanneer jy getuig oor wat die Here doen in jou lewe. En onthou ons het gepraat laasweek, jy beter die vuur verwag. Ons behoort soos Elia te stap in 'n plek waar ons verwag die Here doen groot dinge. En so wanneer daar een of ander iets plaasvind en ons weet ons moet bid. Broer, jy hoef nie te wag vir gebed nie of vir krag nie. Gaan bid, die krag sal kom. Wees soos Elia. Ek hoef nie laasweek se preek weer te herhaal nie, maar gaan wees soos Elia. Here, U het ons gestuur. Ek is hier omrede U my hiernatoe gestuur het en ek bid nou, Here, doen U werk. Ek gaan net die mense vertel van hoe groot my God is en hoe groot my Christus is. En dis wat hier aangaan. Die Gees word uitgestort en die mense word bekragtig deur die Heilige Gees wat in hulle werk sodat hulle kan getuies wees, sodat hulle kan verkondig. En onmiddellik nadat Petrus gepraat het van hierdie profesie, onmiddellik gaan hy na, en dit is wat gebeur het. Jesus Christus wat julle gekruisig het, is opgewek uit die dode. Hy is verhoog tot die hoogste plek. Hy het die Heilige Gees ontvang en daardie belofte uitgestort en dis wat julle nou sien en hoor. Waarop die mense vra, wat moet ons nou doen? En Petrus antwoord, bekeer julle en laat julle doop in die naam van Jesus. Reg? Petrus kom terug na die evangelie toe. Ons verkondig nie 'n kerk of 'n stelsel of 'n teologie nie, ons verkondig die persoon van Jesus Christus en die werk wat hy verrig het op die kruis. Ons verkondig sy opstanding uit die dode uit, ons verkondig sy verheerliking tot die hoogste plek aan die regterhand van God die Vader. Die naam bo elke naam, waarby elke knie moet buig. Soos wat ons die boek van Handelinge lees, begin ons te sien dit wat in ons eie lewens gebeur. Want ons lees hoe opgewonde almal is en daar's 3000 mense wat tot bekering kom hier by Handelinge 2 en soos wat dit aangaan word meer en meer mense bygevoeg. Elke dag is daar nuwe mense wat deel word van hierdie gemeente. Elke dag is daar mense wat tot bekering kom. Elke dag is daar nuwe mense wat gedoop word en weet waaroor dit gaan. Uiteindelik kom hulle omtrent by 5000 uit in Jerusalem. Dis 'n groot gemeente in daardie tyd en daardie plek. En daar's wonders en tekens wat plaasvind. En in Handelinge 3 sien ons dat daar is 'n verlamde man by die poorte en Petrus en Johannes stap na die
tempel toe en hulle sien die man daar en die man vra weer vir geld en hulle sê silwer en goud het ek nie vir jou nie. Maar in die naam van Jesus Christus van Nasaret staan op en loop. Waarop hierdie man wat vir ek dink 40 jaar of iets verlam is, begin opstaan en die Here loof en prys en daar in die tempel rondhardloop en vir almal sê kyk wat het God gedoen. En die mense hardloop na Petrus en Johannes toe en wil amper al dink, joh, hoe het julle dit reg gekry? Waarop Petrus sê, hoekom dink julle ons is spesiaal? Dis nie ons wat dit gedoen het nie, maar dit is Christus Jesus. En weer eens in Handelinge 3. En julle het hom gekruisig, maar God het hom opgewek, en deur sy naam en geloof in sy naam, is hierdie man nou verlos van sy verlamdheid. Petrus bring dit terug na die evangelie toe. Ek dink as ons dit vandag sou doen, is dit soos, wow, as iemand nou verlam hier inkom in 'n rolstoel, en ek bid vir hom en hy staan uit, my gesig gaan op al die posters wees wat die buitekant is. Ons het 'n nuwe genesingsprofeet of apostel hierso. Reg? Kom almal hier na die kerk toe waar genesings plaasvind. Ek onthou jare terug, TB Joshua, onthou julle daai nonsens? Nee, ons moet al die pad daar in Afrika en gaan na Lagos toe, want daar is die profeet van die Here. Nee. Of as Benny Hinn Suid-Afrika toe kom, hier kom die geneesheer van die Here. Mag dit nooit so wees nie. Petrus is soos, ouens, wat maak julle? Die krag is nie uit onsself uit nie, dit is Christus Jesus alleen. En ek dink ons moet besef, want baie keer dink ons, Here, ek weet nie of ek heeltemal op die regte plek is in my geestelike lewe nie, ek is nie goed genoeg nie. Here, ek is nie Christen genoeg nie, Here, ek het nog nie genoeg gebid nie. Wie is ek om vir iemand te bid vir genesing? Ek het nog nie sterk genoeg geloof nie. Ekskuus, hang dit af van jou, of is dit Christus wat die genesing bring? Dis nie ek en jy nie, dit is hy. Sodat die krag van God geopenbaar kan word, dat dit nie uit ons uit is nie, maar uit hom. Ek wil hê ons moet verstaan, broers en susters, elke een van ons kan gaan evangeliseer, kan vir mense vertel van Jesus, kan vir iemand bid om op te staan uit hulle rolstoel uit. Here, ek weet nie of dit heeltemal reg is nie. Here, ek weet nie of ek daar is al op my geloof nie. Verwag die vuur. Heilig die vuur. Versprei die vuur. Dis al wat jy hoef te doen. Hy doen die actual krag. Vertrou die Here. Maar in elk geval, hulle lig hierdie man op en hy proklameer en Petrus begin die mense te vertel van Jesus en hy wat gekruisig is en hy wat opgestaan het en dat almal moet weet dat hy is die naam bo elke naam. Hy is die een deur wie daar redding plaasvind. En ons kom by Handelinge 4. En die Joodse raad en al die leiers storm op hulle af. Hoe durf julle praat in die naam van Jesus Christus en die opstanding uit die dode verkondig in sy naam? Wie is julle om dit te doen? En Petrus en Johannes word daar eenkant getrek en gevange gehou en afgesny van die mense af. En die leiers kom by mekaar en hulle besluit, wat gaan ons doen met hierdie manne? Wat gaan ons doen wat hier aangegaan het? Aan die een plek sien ons daar 'n ou wat verlam was en hy hardloop. Ons ken die ou wat verlam was, ons het geweet hy's verlam. Ons kon niks gedoen het vir hom nie. Hierdie twee manne het hom laat opstaan en hulle sê dit is Jesus wat ons gekruisig het en ons is taamlik seker dat ons hom die graf gelos het. Maar hierdie twee manne sê hy is nie in die graf nie. Hy het opgestaan, nie net het hy opgestaan nie, hy is verheerlik tot die hoogste plek en elke knie moet buig voor hom. En die Joodse leiers is nee, ons is nie met daardie, ons stem nie saam met jou teologie nie. En hulle dreig vir Petrus, en hulle dreig vir Johannes, hulle sê, julle mag nie. Julle mag nie verkondig nie. Ons sien in vers 8 van hoofstuk 4.
Want die manne vra vir hulle, dis nou die leiers, deur watter krag of deur watter naam het julle hierdie ding gedoen? Dis so vreemd, hoe verbaas is hulle? Hy het nog heeltyd gepreek daar, hy het daar gestaan en geluister, maar kom ons vra nou maar weer. Waarop Petrus, en luister, vervul met die Heilige Gees vir hulle sê, leiers van die volk. Word ons verhoor op grond van ons goeie dade? Of op grond van die feit dat ons in die naam van Jesus Christus spreek? Wat is die klag teen ons? Daardie Christus wat julle gekruisig het, en wat God uit die dood uit opgewek het. Hulle kom terug na daardie punt oor en oor. Oor en oor kom Petrus terug na die punt. Hy wat gekruisig is, het opgestaan. En jy moet 'n antwoord gee op dit. Julle moet vir my sê, wat moet ek doen met hierdie wat ek ontvang het? Dit wat ek weet, dat hy opgestaan het, dat hy verhoog is. Waarop die leiers besin en hulle weet nie wat om te doen nie, en so hulle sê toe vir jou, en hulle dreig en hulle sê, jy mag nie verder in die naam van die Jesus preek nie. Julle mag nie vir mense vertel van wat Jesus gedoen het nie. En nou klink dit soos ons wêreld. Hou jou evangelie vir jouself in die kerk waar jy is. Jou geloof is jou persoonlike saak. Ons is gelukkig daarmee as jy Christen is in jou gebou, maar moet dit asseblief nie buitekant toe vat nie. Wie is jy om vir ander mense te vertel dat hulle geloof verkeerd is? Wie is jy om ander mense te probeer oorreed dat Jesus die enigste weg is? Jy mag dit nie doen nie. En so wat doen die kerke? Ons bly stil. Ons bly in ons 4 mure. Ons gaan so half onder in die agterstraat en dan gaan haal iemand daar agteruit en sê kom kerk toe en hier sal ons met jou praat in die kerk. En dit word 'n sosiale klub wat ons hier net wil mekaar inspireer om wat te doen. Meer te glimlag? Nee. Is dit wat ons geword het? Het ons vergeet Handelinge 1 vers 8? Julle moet waar getuies wees? Kom sê vir my, waar moet ons getuies wees? Jerusalem. Waar? Judea en Samaria. Waar? Tot die uithoeke van die wêreld. Nie net in jou gebou nie. Getuies oral waar jy gaan. En so hulle word stil gemaak. En wat is ons antwoord daarop? Petrus nog steeds vervul met die Heilige Gees, nadat hy vir hulle gesê het, dit is die naam van Jesus. Nadat hulle weer gedreig het, sê hy die volgende vir hulle. En dis die antwoord wat ek het vir die wêreld daar buite. Of dit reg is voor God om eerder na julle te luister, of na God, kan julle self onder mekaar besin. Maar ek kan nie stil bly oor dit wat ek gesien en gehoor het nie. Hy wat gekruisig was op Vrydag, het opgestaan op Sondag, hy het opgevaar na die hemele toe, hy het die Heilige Gees van belofte uitgestort in ons harte. Ek's jammer, ek kan nie stil bly oor dit nie. Ek wil dit gaan vertel vir elke persoon wat ek het sien. En so ons weet, ons het 'n mandaat om die vuur te versprei. Want ek wil hê dat ons moet passievol word oor die evangelie en ander mense passievol maak oor die evangelie. Ons moet die vuur versprei totdat die hele wêreld dit hoor. Ons sing dit vanmôre. Sing saam, my groot is ons God. En almal sal sien hoe groot is ons God. Wanneer ons almal begin sing oor hoe groot is ons God. Ek weet ek beweeg bietjie baie vandag, ek soos 'n Pinksterpastoor vandag. Mense amper dink ek is in die AGS. Maar ek wil hê ons moet werklik daardie intense begeerte kry om die evangelie te verkondig. Broer en suster, ons kan nie stil sit in hierdie plek nie. Ons kan nie. En so wat doen ons? Wat doen ons? Handelinge 4. Die eerste stap. En hulle kom saam. En hulle bid. Hulle kom saam
en hulle bid. Dis die beginpunt. Handelinge 1 vers 14. En hulle het saamgekom in eendrag en gebid. Handelinge 2, hulle was saam met mekaar en het in een verstand gebid. Eendragtig, een doel. Wie van julle kan vir my sê, wat is die doel van hierdie gebed, wat hulle bid? Om te gaan verkondig. Baie mense wonder oor wat bedoel hulle dat hulle eensgesind by mekaar gekom het om te bid? Beteken dat ons moet saamstem oor elke liewe dingetjie in ons lewens? Nee. Maar ons moet saamstem oor hierdie een ding, en dit is dat ons moet die evangelie van Jesus Christus verkondig. En ons kan saamstem oor daardie mandaat en daardie opdrag wat ons ontvang het. En ek hoop julle stem saam met my, dat ons almal die evangelie van Christus moet verkondig. Ons almal. En so hulle is by mekaar. En hulle roep uit. En so vir my die eerste plek waar ons die vuur moet versprei is onder mekaar. Om saam te kom en te bid. Vir hierdie doel. Dat ons wil die evangelie sien uitsprei uit hierdie gemeente uit. Ek wil sien hoe die vuur van God versprei hierdie gemeente uit en mense se harte oral in Umhlanga en Durban aansteek vir die Here. Ek wil hê dit moet ons gebed wees. En ons moet almal saamkom oor daardie gebed, nie net op 'n Sondag nie, maar kom ons maak planne om by mekaar te kom deur die week en te bid vir dit. En dit hoef nie 'n offisiële kom ons roep die hele gemeente om op 'n Woensdag aand hier te kom sit nie. Nee. Paar van julle kan daar by mekaar kom of iewers anders by huis by mekaar kom, waar ook al as 'n familie by mekaar kom. En begin ten minste by jou familie. En sê kom ons bid saam vir die toewyding en die passie om die evangelie van Christus te verkondig. En so die samekoms is belangrik. Efesiërs 5 vers 18 tot 20. Moenie deur wyn bedwelm raak nie, want dit is net losbandigheid. Maar word vervul deur die Gees, terwyl julle onder mekaar psalms, lofgesange en geestelike liedere laat opklink. Ja, van harte tot die Here sing en psalms sing, en God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus dank. Kom by mekaar en aanbid God en dank vir Christus en verhef sy naam. Ons verhef U Majesteit. Dis 'n gesamentlike samekoms, dat ons mekaar opbou en mekaar weer aanvuur en sê, kyk hoe groot is ons God, kom sing saam met my, hoe groot is ons God, totdat almal daar buite dit hoor, en saam met ons sing, hoe groot is ons God. Dis wanneer ons saamkom, met daardie gesamentlike doel, dat ons God wil verheerlik in Christus Jesus, met die doel dat ons hier uitgaan en dit proklameer en verklaar daar buitekant, sodat almal dit hoor, dan kan ons verwag dat die Heilige Gees ons gaan bemagtig en bekragtig. En partykeer voel ek nie lus om dit te doen nie. Maar as ek saam met julle kom en julle is daar om my bietjie op te beer en sê, kom, sing saam met my. Ja. Kom aan bid saam met ons. En so ons moet die vuur versprei onder mekaar. En dan, natuurlik, die groot punt van hierdie gebed. Dis my so mooi as ons kyk na daardie gebed in sy totale vorm. Hulle begin met die belangrikste punt van alles. Here, U het die hemel en die aarde gemaak en alles daarin. Daar is niks wat nie aan U behoort nie. Reg? Daar's geen koning of president of regering of stelsel of teologie of wat ook al daar buitekant is en mense wat dink hulle is in beheer nie. Hulle dink net hulle is. U is God. U is die soewereine Heer. En dan het hierdie mense die vermetelheid om geraas te maak en te sê, ons wil hierdie kettinge afgooi.
Ons soek nie Jesus nie. Wat ons in ons wêreld sien, reg? Ons wil nie meer Christene wees. Ons wil nie meer geken word as 'n Christelike land nie. Ons soek nie meer die reëls van Christus nie. Dis te bindend op ons. Ons is vrye mense, ons is verlig. Gaan te kere, raas, beklei, skree totdat die Christene stil bly. Moenie vir my vertel van Jesus nie. Moenie vir my sê hoe ek moet lewe nie, want Jesus is nie my Here nie. Ja, hy is. Hy is die koning van alles wat gemaak is. En jy buig of jou knie nou, of later. Maar knie gaan buig, en tong gaan bely. Maar doen dit nou, want as jy dit dan moet doen, is dit baie erger. En so hulle begin met die gesag. En dan sê hulle, en Here, alles het plaasgevind volgens u hand en volgens u raadsbesluit. Die kruis was nie wat doen ons nou nie, die kruis was die plan. Van die begin af was die kruis die plan. En die opstanding was die plan. En dan kom hulle by hulle petisie. Want dit is U is die Here, en alles is uiteindelik u hand wat dit bewerk. Onthou dit. En dit behoort ons te herinner aan Matteus 28. En meeste mense, as ek praat van die groot kommissie van die sending, waarmee begin ons? Gaan dan in die hele wêreld in en maak disippels van alle nasies. Reg? Dis waar ons begin. Weet julle wat is die vers net voor dit? En alle gesag in die hemel en aarde is aan my gegee. Daarom gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Dit begin by die gesag. Hoekom kan ons gaan? Want die Here het ons gestuur. Wie gee jou die reg om vir mense te vertel van Jesus? Jesus. Wie gee hom die reg? Hy is die skepper. En alles behoort aan hom. Daar's geen autoriteit bo hom wat in sy plek staan nie. En so ons het die mandaat, ons het die gesag, ons het die reg om vir mense te vertel van Jesus en uit te gaan. En nadat hulle dit besef het, nadat hulle dit vasgestel het, kom hulle by hulle uiteindelike petisie. En weer eens, as ons dit gebid het, sê, Here, kyk hoe gaan hierdie mense te kere, en nou, Here, slaan ag op hulle dreigemente. En dan is dit, Here, bind hulle, gooi hulle in die see, verwyder die leiers uit ons land uit, maak seker dat hulle nooit opstaan nie, vernietig die vyand. Dis nie wat hulle bid nie. Luister na wat hulle bid. Here, gee ag op hulle dreigemente, en gee u diensknegte die vrymoedigheid om te verkondig. Niks met hulle te doen nie. Ek gee nie om wie my dreig nie. Ek wil nog steeds vir die ou wat my dreig gaan vertel van Jesus. Ek wil gaan getuig aan hulle. Dis al wat ons vra. Here, ons wil die vrymoedigheid hê om te verkondig. Nie die vryheid nie. Daar's 'n verskil. Hulle soek nie die vryheid om te verkondig nie. Hulle sê nie, Here, maak hier 'n Christelike land sodat ek kan op die straathoeke gaan staan en gaan praat sonder om in die tronk te gooi word. Nee. Here, gee my die vrymoedigheid om dit te doen ten spyte van wat met my mag gebeur. Ons gaan sien in hoofstuk 5, hulle gaan weer gevange geneem word. Dan gaan hulle geslaan word. En wanneer hulle geslaan word, dan dink jy, okay, nou gaan hulle bid teen hierdie leiers, nou gaan hulle hierdie ouens aanvat. Nee. Die woord sê, hulle was bly toe hulle geslaan is, sodat hulle deel kan hê aan dit wat Christus deurgegaan het op die kruis. Doen jou beste. Broer en suster, as hulle jou Christus gekruisig het, moenie dink dat hulle dit nie aan jou gaan doen nie. Reg? Ons kan nie verwag dat hulle beter aan jou gaan doen as wat hulle aan ons Jesus gedoen het nie. Die wêreld haat hom en die wêreld gaan jou haat. So vergeet om te probeer om hulle tevrede te stel. Stel die Here tevrede en doen wat hy jou gesê het om te doen. En so hulle sê, gee ons die vrymoedigheid om te verkondig. En dan die tweede petisie, terwyl u hand uitstrek en wonders doen en genesings en al daardie dinge, weer eens nie ons nie. Here, ek wil net mense gaan vertel vir Jesus, en as ek vir iemand moet bid, laat ek vir daardie persoon bid, en as die Here sy hand uitstrek en hulle genees, is dit die Here wat dit doen, nie ek nie. Ek hoef nie die geloof op te wen, totdat ek genoeg geloof het om daardie persoon gesond te maak nie. Nee,
Ek het al gehoor van kinders wat bid vir mense wat genees word. Daardie onskuldige net, ek weet nie van wetenskap of enigiets soos dit of wat ook al, en hoekom ek nie vir die ou kan bid en wat sy teologie hy vir my gaan gee nie. Ek weet hierdie tannie het seer en ek gaan vir die tannie bid. En bid hy vir die tannie en die tannie word gesond. Hoekom? Want die krag is nie in die kind nie, die krag is in God. Die krag is nie in jou nie, die krag is in God. En so hulle bid, Here, gee ons vrymoedigheid om te gaan verkondig, terwyl U hand die wonders doen. En ons sien wat gebeur, en die plek word geskit. En almal word met die Heilige Gees vervul. En almal het die evangelie met vrymoedigheid verkondig. Hoekom? Die begeerte was, ons wil verkondig. En die Heilige Gees gee vir die krag om te doen dit wat hulle begeer. Maar as daardie begeerte nie eers daar is nie, dan kan jy vra vir krag soveel soos wat jy wil. Jy gaan niks ontvang nie. Ons het 'n mandaat ontvang om die vuur te versprei. En ons moet in die eerste plek saamkom en bid vir dit as gemeente. En dit ernstig in ons harte bedoel en sê, Here, ons wil as gemeente dit begin doen. En ons moet nie net bid en bid met die gedagte dat wel ons gaan vir Rudolf stuur nie. Obviously, hy is die pastoor. En miskien vir ander mense wat al dit gedoen het, Naomi en Ines, julle was al in die sendingwerk gewees, of Erik en Dani. Nee, ons het ons mense wat uitgaan. Nee, ek wil, waar ek is, vir mense vertel van Jesus. En dan behoort ons die krag te verwag en die vuur te verwag. Dan gaan ons 'n verandering sien in hierdie plek. Hoekom is die bank langs jou leeg? Want jy het nie iemand gebring vanoggend. Ek het nie iemand gebring vanoggend. Eina, dit maak seer. Maar dis die waarheid. Dis die waarheid. Ek hoop julle kry die boodskap vanmôre. En verstaan waar ons hart is. En dat julle saam met my hierdie sal aanroep. Nou, jare terug, ek weet nie eens hoeveel jare terug nie. Ek dink meeste van julle was nie eens in die gemeente nie. Het ons gemeente 'n lied geskryf. Wat julle daarom al gehoor het en ons het hom al gesing, so julle sal hom ken. Maar terwyl ek kyk na die woorde van die lied, toe dink ek, dit is so naby aan vandag se woord. Ek kan nie glo dat ons dit geskryf het en toe vergeet het om te doen dit wat ons geskryf het nie. Ek dink dit is die ergste vir my gewees, soos, hoekom het ons net nie gevolg wat ons geskryf het nie? Dit was ons hart toe gewees. Ek dink, maklik 2002, 2003 daar rond, ek weet nie, nog vroeër as dit. En ek wil hê ons moet vanoggend sing, ek weet dit is 'n Engelse lied, maar ons sing hom vanoggend, ons het nou 3 keer Engelse liedjies gesing aan die einde. Maar ek wil hê ons moet sing, en ons gaan hom 1 keer deur sing, dan wil ek hê ons moet vir so 'n paar minute bid. Ek wil hê jy moet by jouself bid, en bid vir wat ons nou net vanmôre gesê het. Here, gee my die vrymoedigheid, gee ons as gemeente die vrymoedigheid. En ek sal so 'n minuut of 2 minute gee vir ons om dit te bid, by jouself, en dan gaan ons weer die lied sing, en dan sal ek afsluit. Is dit reg met julle? Nee, dit is nie keuse nie, ek gaan doen wat ek sê. Kom staan saam. Here Vader, ek bid dan dat U ons sal stuur, Here God. Here, stuur ons na 'n wêreld wat nodig het om te hoor van Jesus Christus. Here, dat ons U naam sal verkondig, Here, tot die uithoeke van die wêreld, Here. Here, maar help ons om te begin hier, in Umhlanga, Here God. Hier in Durban Noord, en in Durban, Here. Here, waar ook al ons gaan, Here God, dat ons U naam en U bekendheid sal verklaar, Here. Here, dat almal sal weet, Here Jesus, wie U is, en wat U gedoen het, Here.
Here, en strek u hand uit, Here. O Here, strek u kragtige hand uit om wonders te doen en genesings te laat plaasvind deur u diensknegte, Here God. Here, dat wanneer u ons stuur hier in die wêreld, en Here God, en ons die woord bring, dat dit met krag gepaard sal gaan. Maar sodat die wêreld sal weet die krag is nie uit ons uit nie, maar uit u. En so ek vra, Here, gebruik ons, Here. En mag elke hart wat môre so voel, Here God, dit ook bid, Here. En sê, ja, Here, gebruik ons. In Jesus Christus naam. Amen en amen. Dankie broer en suster, gaan in die seën van die Here.